Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Welkom terug by die oordeenking en ons gaan aan met hierdie reeks van om nuut te begin, om ons lewens te verander. En as ek en jy wil nuut begin, gaan ons 'n nuwe storie moet begin leef. Nou Jesus was mal daaroor om in vergelykings te praat, om iets te vergelyk met 'n storie. En hy het fenomenaal gedoen en is die beste storieverteller van alle tye. Maar ek en jy vat dit verkeerd op. Ons vergelyk ons met ander mense. Ek sien hoe mense in winkelsentrum sit en net mense dophou en hulle vergelyk hulle met hulle, ja, maar hoekom is ek hier so maar of so groot of so lank of hoekom het ek nie daai werk nie of hoekom dra ek dit nie? So ons vergelyk ons konstant aan ander mense en ons begin eintlik onsself afbreek en ons begin heeltyd fokus op wat ons nie het nie. Maar waar ek en jy moet begin is dit wat God eintlik vir ons sê, Galasiërs 6 vers 4. Gaan kyk 'n slag goed na julle eie lewe. Wees tevrede met die goeie dinge wat God in julle lewe tot stand gebring het, sonder om julle gedurig met ander gelowiges te vergelyk. Hy sê hou op daarmee. Dis goed om te bewus te wees van ander gelowiges, maar hou op kyk hoe hulle dit doen en wie hulle is. Wees jy wie ek jou gemaak het. En God sê vir my en jou, begin elke dag en dan moet jy elke oggend in die spieël kyk deur te sê, goeiemôre kind van God. Begin deur te besef jy's 'n kind van God. As jy dit besef, hoef jy met niemand anders te vergelyk nie. Want daar kom 'n rustigheid en 'n kalmte en 'n selfvertroue om te weet, wow, ek's 'n kind van God. Ek hoef my nie te vergelyk met enigiemand anders nie. Ek moet net die beste wees wie ek kan wees, wie God my gemaak het. En dan verander jou hele storie. Jy hou op te vergelyk met ander mense en jy begin eintlik Jesus as maatstaf gebruik en jy begin jou vergelyk met Jesus. Is ek al meer soos Jesus? Is ek al nader aan hom? En dis die regte plek om te wees. Bytekom. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons sê, maar U het goeie dinge al reeds in ons gedoen en ons moet dit begin raak sien. Mag ons dit doen en help ons daarin dat ons elke oggend besef maar ons is 'n kind van U. En dis die grootste titel wat ons ooit kan besit of wat ooit by ons name gevoeg kan word, is om te besef maar ons is kinders van U. Help ons om op te hou vergelyk met wêreldse standaarde en wêreldse maatstawwe en mag ons onsself meet aan dit wat U wil hê. In beplan en droom vir ons lewens. Here, dankie vir soveel genade dat U vir ons sê, maar ek is besig met jou lewe en ek doen goeie goed in jou lewe. Sien dit raak. Maak U ons oop vir dit. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Mooi bly, geniet jou dag en gaan kyk of jy meer soos Jesus lyk. En dis al wat belangrik is. Totsiens.